Jou drome het hier as 'n trotse mate begin, toe jy die maroen T-hemp oor die kop getrek het. Ons het jou tweede tuiste geword, waar jy lewenslange vriende kon maak en deel van 'n inklusiewe en ondersteunende gemeenskap kon word. As deel van die Maties familie, nooi ons jou om weer by ons vele tuiskoms geleenthede aan te sluit. Tydens ons reünie kan jy mooi herinneringe skep, sterke verhoudings bou en weer ou vriendskappe laat opvlam. Die pret begin met die jaarlikse Swaan Golfdag vir ons inspirerende vrou alumni en word by ons sakeontbyt voortgesit. Kom herleef en skep goeie herinneringe op ons kampustoer. Jy kan met jou alma mate herenig by ons koshuis rugby vertoonwedstryd en by die eerstejaars en verjaarsdag reünies. Die skilderagtige Maties bergpad wedloop is ideaal as jy van die buitelug en goeie geselskap hou. Die gesondheidswetenskappe se klasreünie, die eerstejaars reünie middagetes, die massabijeenkomst van die eerstejaars en die kampustoer is van die talle geleenthede waar jy meer spontaan kan wees en by jou familienetwerk kan inskakel. Ons weet dat jy as 'n Matie familielid graag weer wil netwerk. En nou kan jy dit doen. Bespreek jou plek en word deel van die pret.